Jy luister na Landbou Radio. Leon van der Westhuizen is ook bekend as Leon die Melkman. Gerda Leroux gesels met hom oor die Kaapse kaasroetes en hoe kaas gemaak word. Leon, ek wil meer weet van Leon die Melkman. Wie is hy en van wanneer af is hy al betrokke in die suiwelbedryf? Weet jy Gerda, ek het hierso in 2004 nog by Elsenburg Proefplaas gewerk by die Landbou Navorsingsraad. Ek het die blog, want toe was blogs ons nou 'n nuwe ding hier in 2004, so ek het toe maar gedink, jy weet, ek sit nou 'n blog op en ek skryf my elke dag wat ek doen, al die interessante dinge en mag gehoop om so met ander mense in die bedryf te kommunikeer en van hulle te leer en hulle weer iets by my. So ja, ek kom nou al 'n lang pad, so op daai stadium het ek nogal elke dag geblog, want ek het baie gehaat om oor te blog. Maar nou is ek so 'n bietjie uit die laboratorium uit en ek het nie meer so baie nie, so daar gaan so nou en dan nog 'n blogpost daar op Leon the Milkman op, maar mense kan gaan kyk leonthemilkman.com. Die Kaapse kaasroete waarna ek so vinnig na verwys het toe ek jou gegroet het. Hoekom is daar so 'n roete en hoe het hierdie roete ontstaan? Ek is seker van 1998 af al met kaasmaak kursusse betrokke gewees daar by Elsenburg toe nog onder meer Norman Robertson, groot suiwelkundige, jy weet, in die bedryf. Hy het nou intussen tyd afgetree en ek het toe na sy aftrede ook vir so 'n paar jaar kursusse daar aangebied. En nou seker so vir die laaste 5 jaar doen ek dit saam met my vrou. Ons is meestal hierso by die Universiteit van Stellenbosch voedselwetenskap afdeling. Maar ons gaan ook so 'n bietjie deur die land so 2-3 keer 'n jaar, so dis ons Engelsman sê working holiday. Ek het maar gesien, daar is 'n behoefte hierso aan die plaaslike kaasmakers. Baie van hulle doen piknike en baie het blyplek op die plase en so aan. Toe dink ek wel, kom ons kombineer 'n bietjie hierdie kaasmaak met die roetes en ons maak iets wat 'n bietjie meer is as net 'n kaas en wyn. Ons het nou gekry sover dat Klein Rivier kaas daar by Stanford, Fairview kaas wat almal ken, Foxenburg bokmelk kaas daar by Wellington het nou opgeteken. Sover het ons dan nou kaasproe gehou en 'n bietjie video en so gemaak vir hulle. Ons hoop nou maar dit is 'n jaarlange ding, jy weet, so op die oomblik het ons moet na die kaasfees wat 'n fantastiese event is, maar dit is op maar een keer 'n jaar. So ons wil kyk of ons dwars deur die jaar die mense heeltyd 'n bietjie kan ondersteun. Leon, wat kan 'n mens verwag wanneer jy op so 'n toer gaan? Omdat ek in die lyn altyd ander besighede het, reël ons dit nou maar so van een toer na die volgende, so daar's nie elke maandag of elke week 'n toer nie. Ons het nou iemand saam met wie ons werk wat met internasionale toeriste werk, so die internasionale mense soek maar ook iets anders as wat die plaaslike soek. Jy weet, hulle wil 'n bietjie meer van die land sien en die plaaslike mense lyk my wil 'n bietjie meer van die kaas maak en so aan sien. So ons doen dit nou maar op die oomblik op versoek. Byvoorbeeld as ons nou hierso na kleiner vier kaas toe, dan ry ons nou hier om die berg hierso by Gordons Bay om Kleinmond. Ons gaan kyk 'n bietjie pikkewyne daar en dan is daar 'n mooi piknik wat ons doen daarso by Kleinrivier in Stanford en ons wys 'n bietjie vir die mense hoe maak 'n mens kaas op klein skaal daarso terwyl hulle deur die venster daar in die fabriek in kan kyk. Jy weet baie van die fabrieke laat ons nou nie mense toe nie, ons kan nie net deurstap nie. So ons bring dan nou die kaas uit die fabriek uit daar na hulle toe en doen sommer 'n demonstrasie en 'n lekker piknik saam met hulle. Leon, jy het vroeër gesê dat jy self 'n kaasmaker is. Hoe maak 'n mens kaas? Mense lag maar as ons kaasmaker maak ons nou mos maar eintlik melkbiltong. So ons trek die vog van die kaas af, so ons skei op die ou en die wy wat die vloeistof is in die wrongel wat dan nou die kaas gaan word, die vet en die proteïen wat oorbly en dan deur souting en suurvorming preserveer ons dan so die melk op 'n natuurlike manier. En dan so hoe droër en hoe harder die kaas gewoonlik dan hoe langer die rak lewe en hoe sterker die smaak, want hoe langer ons die kaas laat ryp word, hoe langer het die ensieme en die bakterieë om dan nou die vet en die proteïen af te breek en daardie lekker smaak aan die verskillende soorte kaas te gee. Jy het nou gepraat van preservering. Hoe lank kan jy kaas in die yskas hou nadat jy dit aangekoop het? Weet jy, dit hang af van kaastipe, so as dit nou, jy weet, 'n pecorino of iets is, dan kan jy hom 'n paar maande hou, maar goed soos camembert en so is maar beperk tot 'n week of twee of miskien 3. So dit hang af van die vog, soos enige kosproduk, hoe meer vog in die produk is, hoe korter is sy raklewe en hoe harder en hoe droër, hoe langer hou hy. Om kaas in die yskas te hou, ek het 'n tipe papier wat ek gebruik, so ek is nou gelukkig, ek kan by die fabrieke hierdie kaaspapier kry, dis maar die beste. Baie van die kaas, as jy dit vakuum verpak, dan hou hy langer, maar as jy kyk byvoorbeeld blou kaas, baie keer as jy blou kaas koop, dan het hy mos so 'n rooi watertjie of so 'n oranje skynseltjie in hom. En dit is maar die blou mif wat afbreek en doodgaan daarso. En dit lyk nie altyd so goed nie en dit smaak ook nie altyd so lekker nie. As 'n mens kyk na wit en blou mif kase, dan sal ek sê 'n papier of 'n foliepapier, botterpapier is die beste ding.
En dan wil ek weet, hoe gaan dit met die melk en die kaasbedrijf tans? Weet jy Gerda, ons weet nou al die afgelope klomp jare het die hoeveelheid melkboere seker met 2/3 verminder. So die manne wat nog daar is, raak al hoe groter. Jy weet, dit is goed vir die aankopers, want hulle hoef nou net by een ou te koop en nie die hele wêreld vol te ry nie, maar ek sal verkies dat daar meer spelers in die mark is. Jy weet, as een melkboer toemaak, is hy toe, dis nie een kraantje wat jy toedraai en volgende week weer oopdraai nie. Dan aan die kaaskant, sien een mens daarom dat die Suid-Afrikaners nou meer experimenteel is met die type kaas wat hulle eet. Jy weet, vroeger jare was het mos nou maar net feta, gouda cheddar en pizza kaas. Jy weet, 1994 toe was feta kaas een exotiese kaas. So, ek hoop daar kom nou nog by, en daar is heel wat kleiner oukies wat gaan kaas maak, en hulle moet specialiteitskaas maak, want hulle kan nie kompeteer teen die groot gouda en cheddar vervaardigers nie. So, daar is daar 'n renaissance aan die kom. Daaroor is ek baie bly. Leon en hierdie is nou glad nie die laaste keer dat ons twee met mekaar oor kaas gesels nie. Wonderlik. In 'n volgende program gaan ek jou vra dat jy vir ons meer vertel van een van die kaasroutes wat die publiek kan besoek. Ja, en ek sien ook baie uit om van die mense wat op die kaasroute is, soos Vaxenburg en so, met jou te laat praat. Ek dink dit sal wonderlik wees vir hulle. Waar kan jy gekontak word oor die maak van kaas en die kaasroutes? Weet jy, ons e-mail is redelik maklik om te onthou, dis maar informatie vir eerste stukkie, so dis info@ en dan cheesemaking1woord.co.za, so dis info@ cheesemaking.co.za en die lyn sal jou 10-1 terug antwoord.